Goeiedag, geliefdes. Ek is Dominee Jacques Bell van die AP Kerk de la Rywel en Stella. En vandag lees ons saam Psalm 119 vanaf vers 105. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Ek het gesweer en dit gehou om u regverdige verordeninge te onderhou. Ek is baie diep neergedruk. Here, maak my lewend na u woord. Laat tog die vrywillige offerandes van my mond U behaag, o Here, en leer my U verordeninge. My lewe is altyd deur in my hand. Nogtans vergeet ek U wet nie. Die goddelose het vir my 'n vangnet gespan, nogtans het ek van U bevele nie afgedwaal nie. Ek het die getuienis vir ewig as erfdeel ontvang, want hulle is die vreugde van my hart. Ek het my hart geneig om die insettinge te betrag vir ewig tot die einde toe. Geliefdes, sover die woord van die Here. Christus is die weg, die lewe, die waarheid. Nie een van ons kan na hom toe kom, na die Vader toe gaan sonder deur hom nie. Maar geliefdes, op hierdie aardse reis wat ons in is, op pad na ons eindbestemming, geliefdes, het dit nodig dat ons ook 'n rigtingwyser het om Christus as die weg te kan volg. Soos 'n padkaart wat vir ons wys hoe om te leef, waar om te leef, hoe om af te draai, wat se paaie om te loop. Daai padkaart is die woord van God. Die woord van God is die rigtinggewer wat ons ook veilig op hierdie aardse reis lei, sodat Christus die lewe kan wees, die weg kan wees waar die dood uiteindelik vir ons wins sal word. Die psalmis hier, Psalm 119 vanaf 105, gewys vir ons 'n besonderse beeld. Die woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. In die ou tyd was dit juis so gewees dat as ek van een plek na ander loop in die nag, dan het ek so klein flou lampie gedra wat net genoeg lig gegee het dat ek hier voor my kan sien die gevare wat in die pad is, sodat ek nie dalk oor die stomp wat in die pad geval het sal potjie of my toon teen daai klip sal stamp of die slang wat daar lê my sal pik nie. Dit was 'n lampie wat vir my gewys het op die gevare hier naby my en hoe ek teen daardie gevare moet leef. In die lig was gewoonlik ver in die afstand was daar ligte gewees wat jou koers gehou het sodat jy van een dorp na ander in die nag kon loop en dat jy so veilig by jou bestemming kon uitkom, want die paaie was nie noodwendig die beste gemerk nie. Daar was nie aanwysingsborde soos vandag nie. Die lig het ver in die afstand geskyn sodat jy 'n koers het waarin jy kan loop. En die psalmis besef dit, in die lewe is die woord van God daardie lig. Die lig wat vir jou die koers gee oor hoe om te leef, en die lig wat daar voor is, is Jesus Christus. Die woord lei jou na daardie lig toe dat jy in hom kan leef om uiteindelik die bestemming te kan haal, en terselfdertyd is hy 'n lamp vir jou voet wat hier voor jou die gevare wys, wat alles wys wat jou probeer wegdruk van die liefde van God af. Die woord van God is die rigtinggewer waarlangs ek op die weg wat Christus is by my bestemming kan uitkom. Al wat ons moet doen, is om dit te bestudeer, dit te leef en dit vir die waarheid te hou wat dit is. Mag ons ook werklik weer onsself ingrawe in die woord van God. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Here en Hemelse Vader, dankie dat U vir ons die woord gegee het as 'n rigtingwyser ook na ons bestemming. Dat U vir ons 'n lamp gee wat die gevare hier voor ons wys en wat ons beskerm daarteen. En dat U vir ons die lig gee in die pad wat ons lei om ons bestemming veilig te bereik. Gee dat ons die woord sal gebruik om U as weg te volg tot by die Vader se huis. Ons bid hierdie dinge in afhanklikheid van U, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Seën vir u. Totsiens.